Wanneer Jesus in Johannes 14 vers 27 sê, "My vrede gee ek vir julle," dan gebeur daar iets hemels belangrik. Die disippels sit in 'n vertrek vol angs en onsekerheid. Hulle wêreld wankel. Die toekoms voel bedreigend en onbekend. Dit is presies daar en dan dat Jesus praat. Nie by waters waar daar rus is nie, nie in 'n oomblik van triomf nie, maar in 'n krisis. Die Griekse woord aphaimi beteken om na te laat, soos 'n erfenis. Jesus sê eintlik, ek bemaak vir julle vrede, maar dit is onmiddellik beskikbaar. Jy kan nie en hoef dit nie te verdien nie, nie te produseer nie en nie vas te klou in jou eie krag nie. Vrede kom uit sy hand, vrygewig. En let op die tweede frase, my vrede. Nie vrede in die algemeen nie, sy persoonlike vrede. Die vrede waarmee hy deur verwerping, verraad, dreigemente, arrestasie en die wrede kruis en selfs die dood beweeg het. 'n Vrede wat kragtiger is as enige storm. 'n Vrede wat nie wankel nie, omdat dit in God se teenwoordigheid, in sy wese geanker is. Jesus stel ook 'n skerp kontras. Vrede, nie soos die wêreld dit gee nie. Die wêreld gee vrede wat altyd tydelik en voorwaardelik is. Vandag dalk daar en môre weer weg. Vrede wat gebou is op die dryfsand van omstandighede en voorwaardes. Die wêreld probeer angs verdoof. Jesus verander dit van binne af. Ware vrede is nie die afwesigheid van probleme nie, dit is die teenwoordigheid van Christus. Wanneer Jesus dan in vers 27 afsluit, moenie ontsteld wees nie, moenie bang wees nie, is dit nie 'n gesagsfiguur wat dissiplineer nie, dit is die goeie herder wat jou verseker, jy is veilig, ek is hier, ek het jou. Die vrede hier in Advent is nie 'n wollerige filosofiese konsep nie. Dit verkondig daardie vrede wat die realiteit binnendring, vlees en bloed, in 'n stal, in 'n wêreld vol chaos, teleurstelling en geweld. As jy vandag angstig is, is jy presies op die plek waar Jesus sy vrede graag wil gee. Vrede is nie net vir sterkes en dapperes nie. Dit is juis vir die wat bang is, die onrustig is, wat hom juis nodig het. Identifiseer een area in jou lewe waar jy oorweldig voel. Bring dit voor die Here en sê, Here Jesus, U beloof hierdie vrede is ons erfenis. Ek ontvang dit nou, hier, presies in hierdie deel en oomblik van my lewe. Kom ons bid saam. Here, saam met elke ander persoon wat angstig, onseker of bang of hartseer en eensaam voel, bid ek nou ook, Here, U het beloof hierdie vrede is ons erfenis. Ons ontvang dit nou. Dankie dat U dit nie net gee nie, maar dat U dit ook is. Wees vandag ook my vrede. Amen.